Loft is vers veld, is bietjie leeg. Party supporters wil selfmoord pleeg. Ons fans op Loft is alles. 23 spelers het nolles gekies. Die boels is terug soos voorheen nou spies. Op Loft is. Op een begin nou Perry, hy dra bikini bal. Op hakker is ou Ikker en hy skram die ouwens mal. En op vaskop is ou Trevi, hy ook aan die val. Drie bokke dan op slotte, RG, Jason en Lood. Maak die ouwens seer, hulle maak die ouwens dood. En vanaand in die kraal, gaan hulle weer groot. Piet van Vrede het vrede in sy hart, hy step die ouwens flou. Polly skoor 5 punte, skop al het toe met sy show in gou. En het alles gebeur so mooi op Loftes. Buk snij die lekker lijn, sy touwkies bietjie fijn. Jan is die sal van die span. En hy kry die bal, hoe hy man kan ran. Jamal kry die bal, hy dink dan vir die hoekie. Sy bene langs jou balk, hoe daar skeer hy amper sy broekie. En Travis spring in die lig vir die bal, is jy mal. Warik, Boogie en die hat-trick al geland. Sy vleer is so lekker, hy lyk so maar as strand. Vanaand die impakspelers raak aan die brand. Zo Atter Jacobi draf op boel verskyn. Toe ons weer sien het die ane span verdwijn in pijn. Janis met sy bloedrooie lokke en RG vars met die bokke. Hulle draf op soos trokke. Dis rugby vanavond, daar is geen sokke. Manne, ek kan dit nie vir julle doen nie. Julle moet het self gaan doen. Evans speel weer pyk, en skoemies pyn sy pruik. Jesse Greel warm, daar gaan die alarm. En daar kom Jesse op gedraaf. Jesse, vierde is Jesse. Bring jou familie, om braai en chop en bors. Stink een bier of brandas, want vanavond op Loftes.